Welkom by die midweek bidstop, een geleentheid waar ons vir 'n paar minute kan stil word voor die Here en begelei word om bewus te raak van sy teenwoordigheid, te luister na sy woord, dit te oordink en tot God drie enig te bid. Daar waar jy op hierdie stadium is, is die Here ook. En soos jy na die Here toe kom, ontvang hy jou met sy arms van liefde. Kom ons raak met hierdie wete vir 'n oomblik stil, en ons word bewus van God drie enig sy teenwoordigheid. Ons lees vandag saam uit Jakobus 3 vers 1 tot 12. My broers, julle moenie almal leermeesters wil wees nie, want julle moet weet dat ons wat leermeesters is, strenger as ander beoordeel sal word. Ons struikel almal in baie opsigte. As iemand nooit struikel in wat hy sê nie, is hy volmaak, by magte om ook sy hele liggaam in toom te hou. Vir perde sit ons 'n stang in die bek, en dan gehoorsaam hulle ons en net ons hulle hele liggaam onder beheer. Dink ook maar aan skepe. Al is hulle baie groot en al is die winde wat hulle aandryf baie sterk, word hulle tog met 'n baie klein roertjie gestuur, net waarheen die stuurman wil. So is die tong ook maar 'n klein liggaamsdeeltjie, en tog het dit groot mag. 'n Klein vuurtjie kan 'n groot bos aan die brand steek. Die tong is ook 'n vuur, 'n wêreld vol ongeregtigheid, die deel van die liggaam wat die hele mens besmet. Dit steek die hele lewe van die geboorte af tot die dood toe aan die brand, en sel word dit uit die hel aan die brand gesteek. Alles wat loop, vlieg, kruip of swem, elke soort dier word en is al deur die mens getem, maar geen mens kan die tong tem nie. Dit is 'n rustelose kwaad, vol dodelike gif. Met die tong loof ons die Here en Vader, en met die tong vloek ons die mense wat as die beeld van God uitgemaak is. In dieselfde mond kom lof en vloek. My broers, so moet dit nie wees nie. 'N Fontein laat tog nie uit dieselfde oog vars en brak water opborrel nie. 'N Vyeboom, my broers, kan tog nie olywe dra nie, of 'n druiwestok vye nie. 'N Brakfontein kan mos nie vars water gee nie. Woorde kan opbou, maar dit het ook die vermoë om seer te maak, af te breek en te mislei. En dit is 'n klein liggaamsdeel, die tong, wat soveel kwaad kan doen. Daarom word dit in Jakobus met 'n klein vuurtjie vergelyk, wat baie skade kan doen. Dink bietjie terug in die afgelope paar dae. Waar het jy die effek gesien van iemand se tong wat nie in toom gehou is nie? Waar het jy die effek ervaar, of dalk 'n moeiliker vraag, waar het jou tong 'n vuur aangesteek? Jakobus sê dat die tong groot mag het. Geen mens kan hom tem nie. Maar as volgelinge van Jesus kan uit dieselfde mond nie lof en vloek kom nie. Wat is die dinge in jou lewe wat veroorsaak dat jy beheer verloor oor jou tong?
Wat veroorzaakt dalk woede of jaloezie? Dat ons geneig is om vinnig te praat sonder om te dink. As gelowiges het ons 'n ongelooflike verantwoordelikheid om te weet wanneer om te praat en wanneer om stil te bly. Om woorde te spreek wat opbou en nie afbreek nie. Daar waar jy is, praat nou met die Here hieroor in die lig van Jakobus 3. En vra dat hy jou binneste sal vul met sy gees en jou mond sal rig tot sy eer. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal by jou wees, waar jy ook al mag gaan. Amen. Thank you.